Goed, by hierdie tyd weet julle al dat alles is energie. Alles bestaan uit energie en alles vibreer. En daai vibrasie is die frekwensie wat jy dan uitstuur en wat net hak in dieselfde frekwensie en dit net terugkom na jou toe. En dis hoekom as ek en jy ons lewe wil verander, moet ons ons vibrasie verander. Nou die belangrikste, seker die amazingste tegniek is om in dankbaarheid te stap. Nou die hartseer is ons as mense het groot geword dat ons alles in ons lewe is voorwaardelik. As daai een met my nice is, sal ek nice wees. As ek dit kry, sal ek happy wees. As dit gebeur, sal ek beter voel. En alles is voorwaardelik en alles, ons hele verwagting is van buite. Maar die geheim lê dat dankbaarheid is 'n inside job. As ons die tegniek kan verstaan, die geheim kan verstaan om dankbaarheid in myself te genereer ten spyte van my omstandighede, dan het ek 'n groot geheim ontdek.